Roofdieren is vanavond terug in die Kollig en Veldfokus en daar is ook een paar heel ongewone dierenontmoetings. Ons begin met een gereelde Veldfokus roofdier. Nou, ek bly altijd in verwondering oor hoe slange wat zulke dunne gediertekies is, kos van alle groottes in hulle keelgatte kan afkry. Hierdie nagadder was bezig om een stevige para te vreet, toe Warren Rory een hand by sy huis op hem afkom. Nou, Warren het nie gedink die slang sal ooit die ding geslik kry nie, maar na 4 ure het die slang hom verkeerd bewys. Sterk spiere help die slang om die groot para in sy lyf af te forceer. Kyk net daar. Nog een merkwaardige natuurkunsgreep. Colleen Harms het hierdie video ingestuur en hier is die bordjies verhang en die slang is die prooi. Die donker sinkvalk vang iets wat lyk soos 'n westelike gestreepte sandslang. Nou, hulle was tussen Skukuza en Laar Sabi toe hulle die valk in 'n doringbos sien. Eerst hulle gedink hy sit vas, maar toe word het duidelik dat hy besig is om 'n slang te jag en hy het dit in sy klauwe beet. Die voël lyk verskriklik ongemaklik en is nie duidelik of hy die stryd wen nie, maar dan kan jy sien hy die slang se nek in 'n ystergreep beet. Daardie klauwe sal die lewe weldra uit die slang pers, al is dit na so 'n bietjie onwaardige gespook. Nou, anders as baie ander roofvoëls loop soek hierdie valke ook kos op die grond. Hulle jag akkedisse, geitjies, slange, muise en so aan. As die slang giftig is, dan slaan die voël hom met 'n kus sou teen die kop dood om te keer dat hy gepik word. Nou, hierdie klein slangetjie is ook geen uitdaging vir die valk wat ook hase vang nie. Goed raak gesien daar, Colleen. Die luiperd in hierdie reeks foto's wat Wynand Bruitenberg ingestuur het, het baie minder probleme gehad om sy prooi vas te trek. Wynand was besig om foto's te neem van 'n klein vlakvark familie in die Kruger Wildtuin toe hy skielik besef dat hy eintlik foto's van 'n luiperd neem. Die luiperd het uit die bloute gekom en toe die stof gaan lê, kon mens sien hy 'n klein vlakvarkie gevang. Nou, die verrassingsaanval het slegs 25 sekondes geduur. En daarna het die luiperd agter die motor oor die pad geloop en in die gras verdwyn. Hy sal seker 'n groot boom gaan soek om sy prooi in rus en vrede daar te gaan verslind. Andries en Renate Nodee het nog 'n spikkelkat in die Kruger Wildtuin in hulle lense vasgevang. Die jagluiperd het 6 welpies gehad en dis 'n volle werpsel. Die Nodee se die gesinnetjie naby 'n vars karkas gekry. Jagluiperds moet 'n bietjie asem skep na 'n vangs want hulle gebruik geweldig baie energie as naallopers. Maar dit lyk hier asof die maag genoeg gevreet het vir die oomblik en met haar volmag ontspan terwyl die kleinspan sommer lekker speel. Nou, omdat hulle amper oorgespesialiseerd is vir spoed, is jagluiperds bietjie lig in die broek wanneer dit kom by die verdediging van hulle vangste teen ander roofdiere. En sy moes maar haar welpies so gou as moontlik na veiligheid bring, nadat hulle gevreet het, want die ander roofdiere wat hierdie vangs aangetrek sal word, sal die kleintjies opportunisties doodmaak. Die welpies se kleure bied 'n mate van verdediging want die donker kleure in die saal van grys pels laat hulle soos ratels lyk en dit kan hulle beskerm teen ander roofdiere wat nie sommer goedsmoeds 'n beduiwelde ratel sal aanvat nie. Sy begelei haar kroos versigtig oor die pad met die kenmerkende gechirp van 'n jagluiperd. Adrian Vos het ons laaste inskrywing vir vanaand ingestuur. Nou, hy en sy gesin was heel bly om 'n rooi kat in die natuur te sien, maar hulle sou nooit kon droom wat volgende gebeur het nie. Adrian was besig om foto's van die rooi kat te neem toe daar skielik 'n ratel uit die gras uithardloop. Nou, alles het skielik gebeur en aan die aggressiewe houdings wat altyd diere aanneem, is dit duidelik dat dit nie juist vir hulle 'n aangename verrassing is om mekaar te sien nie. Die ratel het sy stert in die lug opgepof om dit groter en meer indrukwekkend te laat lyk, terwyl die rooi kat 'n soortgelyke taktiek ingespan het deur sy rug tipies katagtig krom te trek. En 'n rooi kat sal gewoonlik in die bosse in laat spander sonder om eers om te kyk wanneer die gevaar dreig, maar hier is sy teenstander net so vinnig en dalk bloot onbekend.
Nadat die ratel so een tentatieve draai geloop het, so asof hy die spreekwoordelijke kat in die boom wil kyk, het hulle altijd maar besluit, het is beter om met mekaar se pad te bly en in die veld verdwijnen alsof niks gebeur het nie. Nou, dis nou vir jou ontmoeting wat mens nie makkelijk twee keer in een leven sal sien nie. Hou aan om daai aksieblaaie inskrywings na info@5050.co.za of posbus 417 Lindhurst 2106 te stuur.